Woensdag voor hierdie koufront die Wes-Kaap bereik, gaan dit mistig wees aanvanklik in dele van Namakwaland en die Weskus-distrik met miskolle oor die noorde van die Oos-Kaap, die suide van die Vrystaat en dit sluit in die Hoëveld asook Gauteng. So asseblief, ry maar net versigtig en hou 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou. Dan gaan die winde ook optel voor daai koufront al langs die kus van die Wes-Kaap, matig tot fris waai teen tye, en oornag tot Woensdag gaan 'n fris wes-suidwestewind waai al langs die kus van die Oos-Kaap. Dan sal daai koufront deur die loop van Woensdag gly hier oor die Suidweskus met ligte winde Woensdag oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Nou, die koue front gaan net ligte reën bring hier vir die suidweste en dan gaan hy vinnig verswak met net 'n 10% kans van 'n vinnige ligte reënbui wat kan val in die Oos-Kaap, plek reënbui moontlik in KwaZulu-Natal, maar net 'n 30% kans en enkele donderbuie sal opsteek in Limpopo en die Laagveld van Mpumalanga. Dit is ook waar ons stormrisikokaart optel. Ons die regte bestanddele het in die atmosfeer vir 'n paar van daai storms om ewig te raak, so asseblief wees maar net waaksaam. In die Wes-Kaap gaan dit 'n bewolkte tot meestal bewolkte dag wees, miskolle in plekke met ligte reën wat kan val tussen Langebaan, Kaapstad, asook die berge van die Wes-Kaap, en dan verswak daai koue front vinnig met die wind wat gaan waai hier oor die Oeverstrand, en dan 'n lieflike dag lê voor vir die tuinroete met temperature so in die middel 20s. Miskolle aanvanklik in dele van die Karoo, later raak dit warm, temperature in die hoë 20s. Dis ook 'n warmer dag in die Oos-Kaap, gedeeltelik bewolkte toestande, en soos ons gesien het, daar is 'n skraal kans dat 'n ligte reënbui kan val hier oor die binneland, maar daai is wes-suidwestewind gaan fris vaar die oggend tussen Port Alfred en Port St Johns. In KwaZulu-Natal raak dit ook gedeeltelik bewolk en warm tot baie warm met enkele reënbui wat kan val hier oor die binneland, maar onthou, dit is maar net 30% kans. Dan raak dit ook warm in Mpumalanga en bloedig warm in die Laagveld. Vroeg die oggend verwag ons mistige toestande hier oor die Hoëveld met enkele donderbuie wat later kan opsteek in die omgewing van Emakhazeni asook Mbombela. In Limpopo sal dit 'n bloedig warm dag wees en dan uiteindelik sal 'n donderbuie verligting bring aan die hitte hier en daar oor dele van die Laagveld en die oostelike plateau. 'n Mistige begin aan jou dag vir die ooste van Noordwes, later raak dit warm tot baie warm met maksimum temperature in die hoë 20s. Dan ook 'n mistige oggend vir dele van Namakwaland in die omgewing van Springbok Woensdagoggend en Calvinia, later temperature so in die middel tot hoë 20s en gedeeltelik bewolk in die ooste. Miskolle aanvanklik oor die suide van die Vrystaat en is 'n meestal sonskyn tot gedeeltelik bewolkte Woensdag. In Gauteng heelwat mis die oggend, so asseblief ry maar net versigtig op die paaie. 29 later in Johannesburg, dis 'n warmer dag met 31 in Pretoria. In ons buurland verwag ons ook miskolle die oggend hier al langs die kus. Dis warmer in Keetmanshoop, 30 grade met net enkele donderbuie wat kan opsteek in die omgewing van Grootfontein en Otjiwarongo. Dan Donderdag gaan 'n hoogdrukstelsel agter daai koue front ligte reën en koeler weer inbring vir dele van die Wes en die Suid-Kaap, met enkele donderbuie wat nogmaals kan opsteek in dele van Limpopo, Mpumalanga en nou uiteindelik die Bosveld. Donderdag gaan daai hoogdrukstelsel ligte reën inbring vir die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, 'n 30% kans vir donderbuie in die noordooste en 'n sonskyn droë dag vir die weste. Alles al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.